Ek het hierso vir die kaptein van Seahawks. Aan die agterkant kan jy hoor. Dis chaos hier op Genadendal hier by die donkies. 'n Skok uitslag. Caledon 17, Seahawks 17. Ek is die kaptein hierso. Sê vir my, wat het jy vir jou spelers gesê rustyd toe dinge begin lyk asof dit neek? Ons het al wat ek gesê het vir die boys gesê het, ons moet stick by ons guns, ons moet stick by wat vir ons werk. Daar's 'n sterk punte te speel waar dit nou heeltyd vir ons gewerk het. En al wat ek gesê het vir die ouens, soos ons sit kan sien voor hoe baie dit beteken vir die klein vissergemeenskap om uit te kom van die streek uit daar af en die eerste game 'n statement te maak dat ons hier net hier is net om nommers vol te maak hier. In die voorhuis Koenie, in die begin het hy gesukkel, maar na mate die wedstryd aangegaan het, het hy vir Caledon hoofbrekings besorg. Wat was jou gesprek saam met Koenie? Nee, al wat ek gesê het is dat ons moet teruggaan in die basics toe. Wat vir ons werk? Watter tegnieke vir ons werk en dit het afgespeel op die einde van die dag. In jou wildste drome het jy gedink toe julle vanmiddag hier opdraf dat julle gelykop sou speel of enigstens sou wen? Eintlik het ek vir die ouens gesê ons kan vir onsself kan ons 'n kans skep. Ons kan vir onsself 'n kans skep, dit hang af wat ons af gaan maak. En op die einde van die dag het ons self vir ons 'n kans geskep en 'n gelykop uitslag. Ja, ek wil eintlik as waar gesê dit was die Canola Boys teen die Canola Lights, want julle het almal 'n groen en goud wat julle inspel. Wel dan en sterkte vir julle wedstryd volgende week daarso op Anderston teen die kampioen, streekskampioen Safkol. Twee streekskampioene, die streek uitdagkampioen versus die groot uitdagkampioen in die streek in Overbergstreek. Volgende week regstreeks op Anderston. Ek is hier so by die voorsitter van Seahawks. Wat 'n skok. 'n Skokuitslag 17-17. Die tweede beste span in die Overberg, Caledon, val vas hier op hulle tuisveld. Daar is dit vandag op Genadendal. Dis die eindstryd, is die einde van die wedstryd. Jy hoor die karre hoed van Caledon hier. Dis doodstil, dit is 'n begrafplaas hier so by die donkies. En hier so het ek die voorsitter by my, meneer Gertse. Meneer Gertse, wat 'n besonderse wedstryd hierso. Wat het julle vir die spelers gesê in die week? Ons sit, kom ons moet kalm bly. Die reis is nog lank. Ek het van tevore gesê voor in 'n onderhoud vandag. Ons is nie hier om te kom deelneem nie. Ons is hier om te kom kompeteer. Ons is baie opgewonde. Ek dink jy weet hoe lank ons gewerk het om hier te kom. So die adrenalien was hoog, die excitement was hoog en dis die eindresultaat vir die dag gewees. Ja, ek wil gou hierso kom julle supporters op. Baie dankie. Ek wil net so 'n shot vat of twee. Hierso is Seahawks. Dis hoe dit lyk hierso. Dis hoe dit lyk hierso. Dis hoe dit lyk. Dankie om sit ons doen saam. Dit is hoe dit lyk hierso. Ons doen saam, ons sit ons. Well done.